floriste het met 'n blommeplaas saamgewerk om hierdie uitsonderlike rangskikking en ander blomme aan die oude huis te skenk. As gevolg van die coronavirus was al ons troues gekanselleer en ons het ewe skielik met 'n magt om blomme gesit en geen meer bestellings nie. So ek het besluit ek sal veel eerder die blomme weggee as weggooi. Die 90-jarige Dakkie Botha het besluit sy gaan nie stilsit tydens inperking nie. Sy het aan die werk gespring om 'n unieke rangskikking te ontwerp. Ek het dit gedoen. Ek het hoeveel ek nou al 7 gedoen. Groot is party so groot, anders kleiner. Want ons moet hulle verwerk. Hulle wou iets hier hê by die voorportaal soos wat daai sonneboom daar is. En toe sê hulle, kan ek 'n mooi groterige een vir daai staaltafel van julle kom? Hy is vergenoegd se voorsitter, sê dit is net wat die bejaardes nou nodig gehad het. Hulle reaksie van die inwoners het in die straat gestaan of op die sypaadjie. Hulle het gehuil van emosie. Natuurlik die gemeenskap ook het op en af van die straat gery en toeters gedruk.